Wanneer een mens aan iemand denkt, dan trek je gewoonlijk die fotoalbum nader om naar de foto's te kijken. Of je trekt hulle foto's op uit die cellfoon. Maar wanneer God aan ons denkt, lig hy sy handpalm op. Want Jesaja 49 vers 16 sê, jou naam is in my handpalm gegrafeer. Gegrafeer, nie eers geskryf nie. Gegrafeer met die bloed van die lam. So wanneer jy vandag deur hierdie dag gaan, wees verseker dat God weet wat jy nodig het. Hy weet wat is jou tekortkominge en hy wil het graag aanvul. Ons rus in sy blye versekering vandag, dat omdat het gegrafeer is, ons name in sy handpalm, sal het nooit uitgewis word of soos 'n foto vervlou nie, maar het sal vir altyd daar bly. So jy gaan hierdie dag tegemoet met die wete dat jou naam in sy handpalm gegrafeer is. Kom ons bid saam. Hemelse Meester, baie dankie vir die blye wete dat ons name in die handpalms gegrafeer is. Baie dankie dat u weet wat ons kort kom en dankie dat ons name met die bloed van die lam in die hand geskryf is. En ons weet waar ons gaan, is u die Here saam met ons. Amen.